Sondagochtend. Dankie dat jy inskakel by hierdie erediens en ja, mag jy werklik deur die Here geseën word. Ek wil graag vir jou 'n gedeelte uit die woord van die Here gee. 2 Petrus 1 vers 3. Deurdat ons hom regtig ken, het sy goddelike krag ons alles laat kry wat ons nodig het om naby aan hom te lewe. Hy het ons geroep om sy heerlikheid en goedheid te ontvang. En hiermee gaan ons, ek wil ek jou uitnooi, om saam met ons die Here se naam groot te maak in sang. Ons, ja, kom ons deel in die volgende moment van sang. Ek kyk mooi uit. Kom en loof die Heer. Bring jou lof in mee. Daar is geen ander wat ons so verwonder. Loof die Heer. Oor die waterstruis, die bome
I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In darkest night, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. vanoggend vir die voorreg om ook so aanlyn by mekaar te kan kom. Dankie dat ons u naam vanoggend kan groot maak. Dankie vir die geleentheid om ook om die woord te sit en saam nagmaal te gebruik. Dankie Here dat ons ook met waaghalsige geloof kan leef in hierdie onseker tye.
want ons weet, U het die dood oorwin, U het opgestaan. Ons behoort aan U. Ons is U kinders. Ons sê vir U dankie daarvoor. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het en saam met ons vanochtend kyk en saam met ons deel op hierdie online diens. Nou, een jong vlootsoldaat het eendag gegaan vir onderhoud by een senior officier. Hy het ingeskryf vir een officierskursus. In die onderhoud met die senior officier het die officier hom bietjie uitgevra oor sy lewe en wat hy gedoen het en met sy lewe gemaakt het en hoekom hy dink hy 'n officier wil word. En die jong man het vir 30 minute hierdie jong soldaat vir die officier vertel hoe sy lewe verloop het, wat hy alles gedoen het en hoekom hy dink hy 'n officier moet word. En na 30 minute toe hy hom nou alles vertel het, vir die officier vertel het wat hy hom wou vertel, toe die officier hom hierdie een vraag gevra. Hy het vir hom gesê, as jy terugkyk na jou lewe, kan jy sê, jy het altyd jou beste gegee. Die jong vlootsoldaat het 'n bietjie gedink en hy het toe vir die officier gesê, nee, ek het nie altyd my beste gegee nie. En die officier het hom gevra, maar hoekom nie jou beste nie? En daardie vraag het by daardie jong vlootsoldaat vasgehaak vir die res van sy lewe. In 1977 het hierdie jong soldaat die 39ste president van die VSA geword, Jimmy Carter. Hy sou later ook 'n boek skryf, Why Not Your Best? En miskien moet ek jou dalk vandag hierdie vraag vra. As jy dink aan jou lewe, aan dit wat jy al bereik het, aan dit wat jy aangepak het, het jy jou beste gegee? As jy dink aan jou skool daar, aan jou tyd op universiteit, het jy jou beste gegee? As jy dink aan jou werk vandag, gee jy jou beste? As jy dink aan jou huwelik en jou kinders, kan jy vandag sê, ek het my heel beste gegee. Kom ons vat dit 'n tree verder, kom ons praat oor jou verhouding met die Here. Kan jy vandag sê, ek gee my heel beste? En as jou antwoord vandag nie ja is nie, wil ek vir jou vra, hoekom nie? Hoekom nie? Ons is besig met 'n reeks wat gaan oor waaghalsige geloof. En hoe die Here my en jou uitdaag om met waaghalsige geloof te leef, ook in hierdie onseker tye. En ek het in die eerste week, het ek die volgende stelling gemaak, wat ek vandag weer vir jou wil gee. En dit is iets van dat alles wat jy vir die Here gee, sal hy gebruik en vermeerder, maar net dit wat jy vir die Here gee, sal hy gebruik en vermeerder. En ek wil jou vandag uitdaag om jou alles te gee, uit te waag, jou beste te gee vir die Here. Jy sien, want dit wat jy vir die Here gee, sal hy gebruik en hy sal dit vermeerder in jou lewe. Ons lees hoe Paulus op 'n stadium 'n jong man gementor het met die naam van Timoteus. Hy het vir hom briewe geskryf en hierdie briewe is vandag in ons Bybel. Ons lees daarvan en ons sien hoe Paulus hom oor en oor uitdaag in sy geloofslewe. In 2 Timoteus 1 vers 7 staan daar, die gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Hy sê vir hom, vir hierdie jong man, God het jou nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde en krag en selfbeheersing. Moenie terughou nie. Gee jou beste, gee jou alles vir die Here. En in die volgende hoofstuk in 2 Timoteus gee Paulus drie voorbeelde, drie beelde van hoe Timoteus sy lewe moet leef en sy beste moet gee vir die Here. Ek lees dit vir jou. 2 Timoteus 2 vers 3 tot 7. Dra jou deel van die ontberings soos 'n goeie soldaat van Christus, Jesus. 'n Soldaat in aktiewe diens wat sy bevelvoerder tevrede wil stel. Bemoei hom nie met die dinge van die gewone lewe nie.
Een atleet wat aan een wedstrijd deelneem, kan die prijs wen slechts als hij volgens die reels meeding. Die boer wat die harde werk doen, behoort eerste het deel van die oes te kry. Denk nou oor wat ik sê, die Heere sal jou insig gee om alles te verstaan. Drie beelden wat mij en jou uitdaag om ons beste te geven. Die eerste beeld is iets van een soldaat. Nee? Nou, als een soldaat aanmeldt vir diens, dan gee hij een klomp van zijn rechten en zijn voorrechten weg. Ek wil as hy daar aanmeldt vir diens, dan stuur hulle jou gewoonlik naar die haarsalon. En bij daar die haarsalon was hulle nie jou hare of gee jou een kopmassering nie. Hulle vra jou ook nie, nou meneer, hoe gaan ons vandaag jou hare sny nie? Daar's een stijl, jy het geen keuse nie. As het kom by die kleren ook, daar's small, medium en large. So as jy extra small of extra large is, dan moet jy dit maar maak werk. Jy gee van jou rechten en jou voorrechten, baie van hulle gee jy weg. Dis hoe dit nou maar werk. En dan word jy dou voor dag opgejaag en die hele dag rondgejaag. Jou leven word ontwrig. En dan is daar nog die kans dat jy dalk jou leven moet neerlee vir jou land en vir hierdie groter saak. En dit is een van die beelden wat Paulus gebruik as hy met Timoteus praat. As hy vir hom hierdie beeld gee van een soldaat. Jy moet jouself baie van jou rechten en jou voorrechten moet jy weggee. Jy moet jouself weggee. Kyk wat sê Jesus vir 'n klomp mense en sy disciples wat hom volg in Markus 8 vers 34. Jesus het die menigte mense saam met sy disciples nader geroep en vir hulle gesê: "As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg." Jy moet jouself verloën. Jy moet iets van jouself weggee. Die bekende Duitse theoloog en predikant Dietrich Bonhoeffer het eenmaal gesê: "When Christ calls a man, he bids him come and die." Dit is die beeld van een soldaat. Iets van verloën jouself. Gee van jou regte en jou voorregte weg. Jy moet opofferings maak. Jy moet selfs bereid wees om jou lewe neer te lê vir hierdie groter saak van Christus. Nou, dink gou hier aan vanoggend. Wat is daar in jou lewe wat jy moet opgee? Wat moet sterf sodat jy jou beste kan gee vir die Here? Wat moet jy opgee? Wat moet sterf sodat jy jou beste kan gee vir die Here? 'N tweede beeld wat hy hier gebruik in 2 Timoteus is iets van 'n atleet. Die beeld van 'n atleet. Nou, die metafoor van 'n atleet wat aan 'n wedloop deelneem, kry ons oor en oor in die Bybel. Hebreërs 12 vers 1. Terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so makkelijk verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. In 1 Korintiërs 9 vers 24 sê Paulus, ons moet so hardloop dat ons die prys kan wen. Vers 27 sê hy, ek oefen en ek dissiplineer my liggaam. Jy sien, 'n atleet neem deel om te wen, hè? 'N atleet neem nie deel om te verloor nie. Hy neem deel om te wen. En 'n ernstige atleet oefen en brei en dissiplineer sy liggaam sodat hy kan wen. En Paulus sê dis hoe ons moet wees. Ons moet hard oefen, ons moet onsself fokus vir hierdie wedloop. Ons moet hardloop soos 'n atleet wat wil wen. 'N derde beeld wat hy hier gebruik in 2 Timoteus is een van 'n boer. Nou, een ding wat my nogal opval altyd van 'n saaiboer is dat 'n saaiboer sal 'n groot belegging vat en sit in die grond met die hoop en die geloof dat daar 'n groot beloning eendag sal kom. Hy vat die groot belegging
en hij bere dit in die grond, met die hoop dat daar een dag een groot resultaat zal wees. En die beeld wat Paulus hier gebruikt is iets van, in my en jou leven ook iets van geestelike saad, wat ons in die grond moet sit, zodat daar een groot oes kan komen in ons leven. In 2 Korintiërs 9 skryf hy vir die gemeente in Korinthe, waar hulle offerande moet opneem vir mense wat in armoede leef, wat sukkel, wat zwaar krijgt. En dan sê hy daar in vers 6, dink daaraan, wie karig saai, sal karig oes. Hoeveel hou jij terug? Als jij denkt aan jouw tijd, als jij denkt aan jouw financiën, wat gaan vir koninkrijkswerk elke maand, hoeveel hou jij terug? Wat hou jij terug? Hoeveel zaad is jij bereid om in die grond te zetten? Ik wonder baie keer bij mijzelf, als die groot geloofshelde van die Bijbel teruggehou het, waar ze ons geweest het vandaag? Als die groot geloofshelde van die Bijbel gesê het, Here, tot hiertoe en niet verder nie, ek is bereid om dit te gee, maar ek is nie bereid om dat en die volgende te gee nie, waar zou ons vandaag gewees het? Hoe zou die kerk vandaag gelyk het? Dan kan ek vir jou sê, die rede dat ons is vandaag waar ons is, en die kerk lyk soos hy lyk, is omdat die geloofshelde in die Bijbel alles gegee het, bereid was om groot opofferings te maak vir die saak van Christus. Iemand het eenmaal gesê dat die bloed van die martelare is die saad waaruit die kerk gegroeid het en sterk geword het. En ek wil jou vandag uitdaag, wil jy nie uitwaag en ook jou beste gee nie? Waag uit en gee jou beste vir die saak van Christus, vir Godse koninkryk. Ek maak klaar met die story. Ek het een foto vir jou wat nou op die scherm kom, en op die foto is daar twee personen, de Steve Saint en langsom is Minkaya. Nou kom ek vertel jou net gaan die verhaal van Steve Saint en Minkaya. In 1953 was daar 5 sendelinge wat wou uitreik na die Alka-stam in Suid-Amerika. Hulle het vir hulle self gesê, dit is nie reg dat hier die mense nog nie gehoor het van Godse liefde en sy vergifnis en sy genade ervaar het nie. Hierdie stam was totaal onbereik, hulle het primitief geleef, hulle het geen contact gehad met die buitenwereld nie, en hierdie sendelinge het net een angstje gehad op hulle hart van, ons moet by hierdie mense uitkom, hulle moet die goeie nuus van Christus hoor, dis nie reg dat hulle dit nie hoor nie, en Godse liefde nog nie ervaar het nie. So hulle het begin plannen maak, hulle het borge begin soek, en in 1953 het hulle op een geel vliegtuigje geklim, en na daardie area toe gevlieg, een kamp opgeslaan, net buitenkant die area waar hierdie stam geblei het, die Alka stam. En toe het hulle vir 2 na 3 weke elke dag met die geel vliegtuigje opgestuig, en hulle sou kos en geskenke aan valskerms laat sak, daar waar hierdie stam geblei het en so aangegaan en op een stadium met die mense uitgekom is, hulle die geel vliegtuigje sien, het hulle vir die vliegtuigje gewaai en hande geklap en die geskenke ontvang en die kos en alles wat vir hulle gegees, en op een dag toe neem hulle besluit, ons gaan contact maak met hierdie mense, en hulle het dit gedoen. Hulle het contact gemaakt met die Alka stam en die later die middag het hulle contact gemaakt met die radio en die vliegtuig en gesê, ons het contact gemaakt vandag, dit het goed gegaan, môre doen ons dit weer. Hulle die volgende dag teruggegaan, maar daar was geen contact weer daarna nie. Die volgende dag ook nie, daar was geen communicatie van hierdie 5 sendelinge na die buitenwereld nie. 7 dae het verby gegaan, en hulle die ergste begin vrees, en begin dink, miskien het hulle iets oorgekom, en op dag 10, het hulle een soek en reddingsspan, het toe gegaan, en, om te gaan kyk waar hulle is, as hulle ook uit te gaan ondersoek en stel, en hulle ergste vrees is bevestig. Hulle het op die lyke van die 5 sendelinge afgekom, in een rivier, met spieswonde, hulle keel afgesny.
Wat een prijs om te betalen. Zodat andere mensen van die goede nieuws van Christus kan hoor. Wat een prijs om te betalen. Zelfs je leven neer te leen. Maar die story eindigt niet hier nie. 2 jaar later het twee van die 5 zendelingen, zijn vrouwen, het hulle contact gemaakt met een vrouw in Ecuador, waar die Alcatel vlot kon praten. Hulle het dan naar Amerika laat kom om hulle te leren oor die taal en hoe om te praten. 3 jaar later is die twee vrouwens en hulle kinders terug naar Zuid-Amerika om weer te gaan contact maken met die Alka-stam. Hulle het contact gemaakt, hulle kon hulle taal praten. En hulle het hulle begin vertel van Jesus Christus, sy liefde, sy vergifnis, sy genade. En een voor een het hier die mense tot bekering gekom, volgelinge van Jesus geword en om begin glo. En hierdie foto wat ek vir jou gewys het, waar Steve Saint langs Minkaya staan, Steve Saint se pa is vermoor deur die man wat langs hom staan, Minkaya. En Steve Saint en Minkaya het reg deur Amerika gegaan met hierdie story. Hulle het hierdie story gaan vertel van mense wat bereid was om hulle beste te gee vir die koninkryk van die Here. Mense wat nie teruggehou het nie, mense wat nie geskroom het nie, mense wat gesê het, ek sal my beste gee, zodat verlore siele bij Jesus kan uitkom. Hulle daar die story vertel. En weet je, dit is wat die Here ook in my en jou leven kan doen vandaag. As ek en jy ons beste vir die Here gee, sal hy dit vat, en hy sal dit gebruik, en hy sal dit vermeerder. Dit is wat die Here in my en jou leven wil doen. En ek wil eindig met die stelling. Onthou net, alles wat jij voor die Here gee, sal hy gebruik en sal hy vermeerder. Maar net dit wat jij voor die Here gee, sal hy gebruik en vermeerder. Wat is jij bereid om vandaag voor die Here te gee? Is jij bereid vandaag om te sê, Here, ek gee vir u my beste? Goeie nuus is, as jy vandag vir die Here jou beste gee, sal die Here dit ook gebruik. Ons gaan vandag ook van die nagmaal gebruik. En ek wil jou vra om so lank reg te maak daar waar jy is, in jou sitkamer of waar ook al jy nou kyk, die elemente reg te kry, die brood, die sappie in een glas of in een kelkie, of wat ook al jy het. Ons gaan vandag saam die nagmaal gebruik. En as ons vandag na die elemente kyk, die broekie en die druiwesap, dan word ons herinner dat God ook sy beste vir ons gegee het in die vorm van sy seun. God het nie terughou nie. Hy het nie geskroom nie. Hy het vir ons sy beste gegee. Hy het gegee wat hy kon, die beste wat hy gehad het, in die vorm van Jesus, zodat ek en jy genade kon ontvang, redding kon ervaar, sy kinders kon word. So ek wil jou uitnooi, in die volgende paar minute, kom ons gebruik nagmaal, kom ons sê vir die Here dankie, dat hy sy beste gegee het, sê vir God dankie, dat hy sy seun gestuur het, sy beste gegee het, sy enigste gegee het, vir jou, vir my. Kom ons gebruik die nagmaal saam. Kom ons sê vir die Here dankie. You can have it all, Lord. Every part of my world. Take this life and breathe on. This heart that is now yours. You can have it all, Lord. Every part of my world. Take this life and breathe
belong. This heart that is now yours. And all the joy I found surrendering my crowns at the feet of the King who surrendered everything. And all the peace that comes when I'm broken and undone by your
Hemelse Vader, baie dankie dat as ons vandag die nagmaal gebruik, dan dink ons aan Jesus Christus. Aan die feit dat U U beste gegee het, U enige gebore seun gegee het, gestuur het, sodat ons redding kon ontvang. Here, baie dankie vir die geskenk van Jesus, vir die geskenk van die ewige lewe, van genade, van redding. Dankie dat ons vandag ook van hierdie elemente kan gebruiken, die broodjie, die druiwesap. Here, ons is vandag so dankbaar teenoor U vir dit wat U vir ons gedoen het. En mag ons vandag hierdie besluit neem om te sê, ek gaan my beste gee. Ek gaan my beste gee vir die Here. Want Hy het sy beste gegee vir my. En as ons ons beste vir U gee, Here, dan weet ons, gebruik U dit en vermeerder U dit. En U koninkryk word uitgebrei. U koninkryk word uitgebou. Dankie daarvoor. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie, Gys, vir die wonderlike boodskap en dat ons saam ook so die naam van die Here kon beleef en groot maak. Dankie dat jy ook ingeskakel het by vanoggendse boodskap. Indien jy 'n behoefte het om met iemand te gesels, wil ek jou uitnooi. Ons het 'n info@kruisweg.co.za e-posadres. Stuur vir ons 'n e-pos. Ons wil graag met jou kommunikeer. Ons sal jou terugskakel. En dan wil ek die kinders het 'n spesiale program ek wil uitnooi. Op ons Facebook blad is daar 'n spesiale program vir die kinders waar hulle kan inskakel op ons YouTube skakel ook. So hulle kan inskakel en ek wil julle uitnooi dat julle kinders betrokke wees op hierdie manier ook. En dan wil ek jou herinner aan volgende week, die 11de, het ons ook 'n inrydiens weer by ons perseel en by die nuwe adres op die hoek van Queensburyweg en Glengoryweg in Benoni. Ek wil jou uitnooi. Lewendig 9:00 die oggend. Het ons 'n indrydiens. Ek nooi jou uit, kom woon dit gerus by. En dan wil ons ook vra dat alle kinders wat dan in daardie diens betrokke is en by julle is in die kar, tussen 2 en 12, bring vir jou prit saam, bring vir jou oorfone saam, bring jou iPad of jou foon saam en dan het julle doen julle eie aktiwiteit in daardie tyd, saam in die kar, in die motor, terwyl mama en papa daarna luister. So, en dan natuurlik, Oktober maand, gewoonlik by Kruisweg, is dankoffer maand. Ek nooi jou uit. Ons het koeverte beskikbaar daarvoor as jy dit per kontant wil doen. Andersins, EFT met jou naam en dankoffer by. Ons nooi jou uit. Raak betrokke by hoe jy wil dankie sê vir die Here vir hierdie jaar. Het was 'n uitdagende jaar, maar ons kan altyd dankie sê vir die Here. En dan natuurlik, dankie vir dit wat jy gee vir die werk van die Here. Vir jou tiendes, vir jou offergawes. Ons vertrou die Here vir hoe hy ook Kruisweg laat groei, ook finansieel, hoe jy ondersteun. Dankie daarvoor. Daar's verskeie maniere, ons bankbesonderhede is op die skerm. Ons Zapper funksie is op die skerm. So ja, dankie vir hoe jy bydra. Ons eer die Here vir dit wat jy gee. Mag jy 'n geseënde dag hê. Totsiens.